Jezus bij hemelvaart vanavond. En ek wil hê, jy moet in een sin jouself indink dat jij een van die disciples was toe Jesus sy laaste oomblikke gaan. Nou imagine, jy was daar. Toe Jesus hier by ons was, kan jy dit imagine? Ek dis ek moeilik om te imagine, Pieter sukkel. Haai, jy's daar. Hy skreeu op, hy Jesus nodig op. Okay. En hier's Jesus. En ek bedoel, eerstens was hierdie disippels se hele teologie omvergewerp. Want hulle het 'n paar dae voor dit gedink nog Jesus gaan op 'n wit perd deur Jerusalem inry met 'n swaard en krygersuitrusting en die hele Romeinse ryk omverwerp. Dit was hulle prentjie. En Jesus het daai prentjie heeltemal moes kom verander. Toe hy vir hulle sê, maar dis ek. Ek het opgestaan en ek moes sterf sodat julle kan leef. En vanaand is my boodskap getiteld Verstaan ek en jy die mandaat wat hy vir ons gegee het? Want hier is Jesus en hy los sy disippels met 'n mandaat om uit te gaan en die wêreld te verander. En ek en jy 2000 jaar terug vandag is die resultaat van daai mandaat. As Jesus nie gedoen het wat hy gedoen het, as Jesus nie deur die lydings wat hy deur is nie, as Jesus nie die dood oorwin het nie en as hy nie sy disippels gelos het met 'n mandaat nie en die Heilige Gees nie gekom het om daai daad mandaat af te seël nie, dan was ons nie hier nie. Dan het die getuienis van wat Jesus gedoen het in die goeie nuus nie by ons uitgekom nie. Dat ons dit gemis. Dan was ons nog die heilige gewees. En nie deel van die uitverkore volk van hulle. Maar omdat Jesus daai mandaat gegee het en omdat die disippels dit gevat het, 12 ongeleerde manne het daai mandaat gevat en die inspuiting van die Heilige Gees het dit die wêreld geskiedenis verander. En is ons vandag daar waar die lig van Christus oor die mensdom skyn? Kom ons sluit die oë. Vader, ek wil bid dat U hierdie geleentheid sal gebruik. Heer, om U woord vas oop te breek vir ons. Heer, wanneer ons kyk na die mandaat, die groot opdrag, die woorde van Jesus oomblikke voordat hy geweet het hy in die fisiese nie meer sy disippels gaan sien. Maar daai oomblikke wat hy geweet het sy disippels die mandaat gaan vat, gee dat ons vandag iets van dit sal vat en iets van dit sal huis toe vat, dat Here U vir ons die krag gegee het om uit te gaan en getuies te wees in Jerusalem, Judea en Samaria tot die uiteindes van die aarde. En dat die krag van U Gees hier is, Here. Dat daar dieselfde krag is wat Jesus Christus uit die dood het opgewek. Here, wat hier in ons midde is. Daarom bid ek, Here, dat U dit vas sal maak vir ons. Donker, dat ons dit sal maak. In Jesus' naam. Amen. Blaai in jou Bybel vir my na Matteus. En as jy my lank genoeg ken, dan het jy my al hoor praat oor hierdie skrif. En dan gaan ek vanaand weer met jou praat oor hierdie skrif. Maar weet wat, ek dink jy kan dit genoeg hoor. Matteus hoofstuk 28, en ons gaan kyk vanaf vers 18 tot 20. Vers 18 tot 20, Matteus hoofstuk 28. Wat het Jesus regtig bedoel met die mandaat wat hy ons gegee het? Wat is die mandaat wat Jesus Christus ons gegee het? Ek lees sommer hier vir ons. Matteus 28 vers 18 tot 20. En Jesus het nader gekom en met hulle gespreek en gesê: Aan my is gegee alle mag in die hemel en op die aarde. Jesus.
aan mij is gegee alle macht in die hemel en op die aarde. Gaan dan heen, maak disciples van alle nasies en doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Geest en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. En kyk, ek is met julle al die dae tot aan die volëinding van die wêreld. Amen. Nou vir die jonger kinders wat nog luister, hierdie skrif is 'n hamburger. Ja, hierdie skrif is 'n hamburger. Okay. Wat het ons hier aan hamburger gedoen? Wat is 'n hamburger? Vertel net vir my wat is 'n hamburger? Wat is bo aan 'n hamburger? 'N Bun. 'N bun. Hier is nou sy bun. Okay. 'N bun. Wow. Dit my bro daar op sit. Okay. 'N bun is bo aan die hamburger. Wat is onder die hamburger? Ook een bun. Oké. Okay. Wat is in die middel? Tomatie. Wat is? Tomatie. Daar is een tomatie. Wat nog? Kaas. Kaas. Baie kaas. Oké. Okay. Nee. Hamburger. In die middel. Een pakkie. Zo'n lekker dik pakkie. Oké. Blaaslaai. Oké. Wat nog? En een eier. Misschien eier, wat van saus? Moet jy die saus vergeet nie? Dis so lekker saus. Tomatie saus. Okay. Yes. Pepersaus. Daai kind het 'n eksklusiewe smaak. Okay. Benjamin, dis dit. Okay. Pepersaus. Okay. Daar's hy. Nou, luister gou. Luister gou. Okay, chili saus. Okay, luister gou. Nou het ons hierdie hamburger, maar ek hoop die kinders gaan dit verstaan, maar ek dink die volwassenes gaan dit beter verstaan. Hierdie skrif is 'n hamburger, hoekom ek sê so? Kyk hoe jy wil. Hy sê, hy begin deur wat hy sê. Aan my is gegee alle autoriteit in die hemel en op die aarde. Dis nie boodskap nie. OK, waarmee eindig? Waarmee eindig? Waarmee eindig die skrif? Vers 20. Waarmee eindig vers 20? En ek sal met julle wees tot aan die volëinde van die aarde. So, Jesus se autoriteit en mandaat en sy teenwoordigheid is met. Wat is die vleis? Wat is die pad? Wat is die binnekant? Gaan dan heen en maak disippels van alle nasies. Doop hulle, leer hulle. Dis die binnegrond. Dis die radwerk van die groot opdrag. Maar Jesus se autoriteit en gesag en sy teenwoordigheid is wat hom by mekaar hou. Dan druk jy hom eers so plat, want hy het nou baie eier en alles goed in en dan kan jy hom haal. OK, nou dis die illustrasie. Ek gaan aan. Wat leer ons uit hierdie stuk? Wat leer ons uit hierdie stuk? Nou wanneer iemand, ek weet nie wie van julle was al by iemand by doodsbed nie. 'N paar keer was ek by iemand by doodsbed, maar daai persoon het nie kon praat nie. Maar daai oor het boekdele gesien. En wat daai persoon nie vir my sou kon sê as daai persoon kon praat. Maar as jy bevoorreg was om wel in iemand se laaste oomblik of daar met daai persoon te kon praat, sou daai persoon seer sekerlik vir jou iets radikaals gesê. Het iemand 'n ekstra blaadjie wat jy nie gebruik het? Ja, so. Ja. Ek het net 'n oorlog stop. Kleine bakkie kussing. OK. Geduld. As daai persoon kon praat, wat sou daai persoon vir jou gesê het? Sekerlik iets belangrik. En daarom moet ons dit wat Jesus in sy laaste oomblikke vat in die hoogste gesag vat. Want dit wat Jesus in daai laaste oomblikke vir sy disippels wou sê, is verragtig iets geweldig belangrik wat hy gesê het. Lees, is hy so raai? Lees.
Okay. Iets wat Jesus in haar laatste oomblikke gesê het, het waarachtig autoriteit gedra. As ons begin, kyk wie nog, as jy jou Bybel het, hou hom oop, en as ons begin, begin hy deur wat ek noem die mandaat te gee. Hy sê, aan my is gegee alle gesag, alle autoriteit, in die hemel en op die aarde. Hoekom het Jesus alle autoriteit gesag gehad? Want Jesus het voor dit gesterf. Hy dood gegaan, hy opgestaan uit dood, en hy het dood bewind. En Jesus het waaragtig alle autoriteit gesag. So wanneer Jesus met hulle praat, sê hy, aan my is gegee alle gesag en autoriteit. So met daai gesag en autoriteit en mandaat, het Jesus die woorde wat hy dan gesê het, hulle gesê het. Dan gaan hy, en hy sê, gaan. Dan begin hy, en hy sê die woorde, gaan. Met ander woorde, dan gee hy die woorde, gaan. Met ander woorde, Benjamin, sê kan jy nou die woorde? Sal iemand my help met Benjamin? Ja. Skies julle. Dit het baie goed gegaan tot op 'n punt. Okay. Eerstens, as ek net kan terugkom, skies, ek gaan nou miskien een of twee goed herhaal, net om myself reg te kry. Eerstens, aan my is gegee alle mag en autoriteit, dis die mandaat wat Jesus vir ons gee. Waarmee ons hierdie opdrag antref. 'n Mandaat, maar as jy in Efesiërs 1 vers 22 tot 23, waar is Jesus op die oomblik? Waar is Jesus? Skies? In die hemel? Hy is vir ons met die geest, maar in die hemel aan die rechterhand van God. Bo alle mag, alle autoriteit, alle gesag. So wanneer Jesus die mandaat gee, gee dit vanuit die posisie aan Godse rechterhand. Nie waar nie. As een wat autoriteit en krag het om te kan sê wat hy sê. Dis die mandaat, dis die autoriteit, dis die opdrag waarmee hy kom. Dan, wanneer hy sê, gaan dan een. Wat is die woord gaan? Gaan is nie passief nie, dis nie sit nie. Dis nie sit kerkbalte waar nie. Dis nie sit op komitees en op lidmaatskap nie. Dis gaan uit. Met ander woorde, dit is 'n aktiewe opdrag om te sê, gaan uit na buite. So God roep die kerk om nie passief te wees nie. En ek wil vir julle sê, die kerk oor die eeue heen het tot 'n groot mate daai opdrag gemis. Want die opdrag het begin met gaan. Gaan uit. Gaan in die strate in. Gaan waar ook al in. Nou, Pieter moet ons vertel van wat in die strate in 'n paar plekke gebeur. Want hy was gestrand op 'n paar plekke in hierdie dorp wat hy gesê het, hy dink nie bestaan nie. In opdrag van die Here. En as Christene is ons baie keer te bang om uit te gaan. En te gaan. Maar nou wil ek jou sê, gaan beteken jy moet andersins straat invaar nie. Gaan kan ook beteken, gaan na jou huis toe. Nee. En skyn die lig van Christus. Gaan kan ook beteken jy met jou familie, wat jy nie skuur. Gaan kan ook beteken jy met jou buurman, wie se gras voor langs jou 'n bietjie hoër groei as jou en jy net maar so 'n bietjie daai kant toe sny. Dis ook gaan. So gaan het verskillende kontekste, verskillende betekenisse, maar die punt is, ons moet nie stil sit. Ons moet uitgaan, want Jesus roep ons om nie passief te wees nie. 2 Korintiërs 5 praat hy van, jy is 'n bedienaar van versoening. Jy is met Jesus Christus versoen. Nie om dowe neete nie. Jy het 'n boodskap van versoening. En ek vind,
dat ons wat in hierdie jaar mense uitnooi en sê kom ryk saam met ons uit. Kom gaan saam met ons hospitaal toe, kom ons bid vir die mense. Dan kom ek agter wanneer mense, wanneer ek met mense praat of ek wat nou op 'n uitdruk gaan. Dan sê ons, jy sê ek gaan nie saam met die uitdruk in die jog, jy sê want ek kan nog nie reg met mense praat nie. Wie gesê jy moet met mense gaan net saam. Ons allemaal denk, ons is nie groot Christen. Ons allemaal denk, dis net beskore vir die groot Christen, wat op hierdie geestelike groot vlak is, om uit te gaan en iets vir Here te doen. Dis nie waar nie. Wat het jy? Jy het 'n getuienis. Jesus het op 'n stadium in jou lewe iets gedoen. Hy was iewers getrou met jou. En iewers het die Here deur jou hart deurgebreek. En daarom kan jy gaan. En al wat jy deel op daai oomblik is maar net of iemand anders wat langs jou by die werk aan tafel sit, 'n getuienis te deel te sê, weet wat? Die Here het hier naweek vir my en my familie deurgekom. Ons kon vertrou vir dit. En ek het ervaar, hy het ons gebed beantwoord. En daar het jy gegaan. Daar het jy uitgegaan. Ek was bevoorreg vanoggend en ek wil dit sommer getuig terwyl Daantjie nou hier is en Pieter hier is en Wimpie. Ek bel vir Pieter op vanmôre. Ek sê kom Boeta, bel van ons net in die hospitaal. Raai. Wie het jy vir Raai nodig? Nou, ek gaan nou vir Raai verduidelik nie om 'n bevooroordeel te wees nie, maar die ou met die oorbel wat kring. Dis Raai. Okay, nou weet almal wie hy is. Okay? En Ryan is in die hospitaal, en ek sê wat het vir Ryan gegaan, so met jou vir Pieter, en Pieter sê my, wou, voor ons gaan, kom nie daar nie by Wimpie, by die slaghuis, ons gaan gauw een bykie saam, Pieter sê, wat hou jy, Wimpie het jou bestaan in die sêver, ek sê, yes, ek is 2 blokke van jou, what's the odds? Ek is net dat 2 blokke van jou, ek val wat, en hier begin ons gesels, en Daantjie is daar, die klomp van ons, en ek het geen verwagting dat ek iets gaan deel, ek wil net, prompt uit, dit sê, ok, ek is nou maar net daar, ek sê genodig hou, en Daantjie is eintlik die ou wat voorgaan, in hierdie groepie met die klomp werk, is die begin die ouwe in Zoom te sing, en bietjie te worship, en is al Wimpie en sy werk, en hulle doen dit elke week, en hulle so by jou doen. En die ouwe sluit jou sit nie op die spot, ok, en hoe dis hoe ek, by the way, begin bedien het. Ek was 18 jaar oud, dat ek so met die evangelis, met die mobiele huis in Tento en lang getoer, met die baie plakkerskan, die stages opgestaan, speaker system is op, band het gespeel, alles is gedoen, die woord het nou gegeen word, en hy tik so aan my, sê vir my, jy raar. En ek, my woorde was, ek was 18, maar ek was maar baie ring gehad, nog al die pad, ok? En my woorde was, die woord sê, be ready in season and out of season, is raar, en ek stap op. En ek bedien die Nicodemus, sy boodskap, in Wesselsdorp, in die Vrystaat. Was dit my eerste preek, wat ek gegee het. En Daantjie, vanoggend, tik saam en hy sê, moenie nie, ons het nou die pastoor nie so, waarom wou ek nou gat nie van die type pastoor nie? Maar ok, toe is ek nou die pastoor, en ons het nou die pastoor nie so, en hy, as hy nie vir ons kan groet, en miskien as die Here op sy hart druk, 'n woord kan gee. En ek, tot op daai oomblik, het ek nog niks nie. Tot op daai oomblik wat ek begin praat, het ek nog steeds niks. Ek het nie geweet wat hulle hier sê, en ek begin om wat te groet. Ek sê, hallo, ek is Jack. In Engels. En weet wat die Here lei my, en ek begin praat. En die Here gee my net woorde. Glorify Jesus. En ek begin te praat, en ek sê, as you lift up the name of Jesus, the mountain, wil. En dis die woord van jy. As you lift up the name of Jesus, the mountain will move. You need to speak to yourself. You need to command the dry bones to live. As you lift up the name of Jesus, the mountain has to move. Because that's the authority of the Word of God. That's the mandate that Jesus left us with. Hoor julle?
wanneer jij die naam van die Here oplig, wanneer jij Jesus Christus bely, wil nie vir jou kyk nie Adel, wanneer jij Jesus Christus bely, dan moet die berg skuif. Ek weet die Here praat met jou en ek weet die Here praat met jou. The mountain has to move when you lift up the name of Jesus. When you acknowledge Him as Lord and Savior of your life, the mountain in your life has to move. There's no giant bigger than God. There's no sin bigger than God. There's no sickness, no pain, no bitterness, no nothing in this world bigger than God. But you've got to acknowledge God. You've got to cry out to Him with everything inside of you. You've got to say, Lord, you are God. I acknowledge you. I need you. You are my Savior. He said, this is what you want. This is what you voordat jy instap, voel ek nie, dis wat die Here vir my sê. En ek wil net gehoorsaam wees. Maar daai berg, hoe skuif jy die berg aan jou? Jy begin klip en verkeer. Ek weet nie, was dit berg wat in jou lewe moet skuif. En elke keer kom jy in die berg en jy wil daar die berg op gaan. En wees gebeurig. Sometimes it happens in you, but sometimes it takes time. Dat is goed wat tijd gaat. Dit is so. Maar die Heere is een God wat in een oomblik een vloed kan stop ook. Maar die Heere is ook een God wat die vloed kan het sak. Julle hoor, hy kan het doen. Dit is die God wat ons doen. Terug by die woord. Ons is nie passief nie. En dan kom die opdracht en hy sê, gaan dan heen, maak disciples. En as jy my al hoor praat het, ouens, hy het nie gesê, maak kerk lidmaat. Hy het nie gesê, maak goeie braai buddies. Hy het nie gesê, maak goeie collega's nie. Goeie professionele collega's nie. Hy het gesê, maak disciples. Jy het 'n opdrag om een disciple te gaan maak. Wat is een disciple? Mateus is die in Griekse woord. Dit is iemand wat beide die leraar en sy lering volg. Iemand wat Jesus' woorde aanhoud en wat Jesus volg. Wat doen wat hy sê. Iemand wat die woord hoor en doen wat die woord sê. Dit is een disciple. Gaan dan heen, maak disciples. Met ander woorde, niemand van ons is net veronderstel om net 'n Christen te wees wat sy kerk het en kerk toe gaan bloot om kerk te gaan. 'N disipel is iemand wat sy lewe neerlê vir Jesus en hom eers te stel in sy lewe. 'N disipel is iemand wat rondloop met 'n getuienis van wat God in sy lewe gedoen het. 'N disipel is iemand wat die boodskap op persone oordra. Dit nie vir jouself hou nie. Hy sê, maak disciples van alle nasies. So daar is die swaartie ou, wat saam met jou werk, wat jy ignoreer rondom die geestelike goed, dit is vir hom ook. En daai ou gaan jou dalk baie leer rondom die geestelike. Ek is vir 12 jaar in Mosambiek betrokke. En ons het 'n oom gehad wat saam gehad, hy 70 jaar oud, wat nou saam gegaan tot die einde. Hy was 30 jaar al nie in die kerk nie. En hy is nou 3 maande wat die Here met hom gewerk het. En hy sê toe ek moet saamgaan. Maar hy kan niks doen nie, maar hy kan kook. Daai kom met ons gedien. Maar in elk geval, dan gaan ek saam met hom en sê, maar wat sien jy hierso? Hy sê, Jock, ek sien 'n menigheid, 'n ontvanklikheid, 'n verootmoediging. Ek sien mense wat waaragtig die Here soek. Met niks doen. En ek sien myself aan die ander kant, met alles wat ek in die lewe gehad het, maar ek was onvergenoegd. En ons dink ons gaan ryk uit na hulle. Maar ons het soveel om te leer by hulle. Ek sê vir hom, ek kom jaar na jaar hier, en die plek wat jy my kry, waar
maak heil, is in boosheid. Die eerste keer wat ik geheil het, is bij ou pastoor, oom Samu. En ons het om aangegaan, en ons het om so 10 kledingstukke gegeen. En hy oom, wat dankbaar het, vir die 10 kledingstukke wat ons om gegeen het, hy sy enigste hoene gaan vat, en vir ons gegeen. En ek gevra, doe net my een ding, bid vir my vrou, dat my laai. En toe hy dit sê, toe heil, toe kan jy my nie stop nie, toe heil ek in die sand, dis 10 jaar terug al. Want hierdie oomse dankbaarheid is sy verootmoedig en sy vergenoegdheid in lewe, en dat hy so gesindheid het van gee, dat hy buiten homself gee, is iets wat ek nie voor dit beleef het. En in hy sand bid ons vir sy vrou, wat malaria het. Jy het haar aangeraak, maar die oom en tannie is sedertdien oorlede. Hulle was al seker by die 80 jaar. En die legacy leef nog voort in haar vallei, waar ons bedien, van hierdie mense. Maar as gevolg van dit, het ons nou, laas week, 30 kerkleiers in Mosambiek bedien, met bevrijding. 30 kerkleiers. As gevolg van haar oom Samuel, wat een van die eerste 2 of 3 was, wat oopgemaak het vir die evangelie. Weet jy wat is tyd, dat ons die alle nasies kom sê, van disipelmaking verstaan, dat die Here het nie net een wit gezicht voor hom gehad nie, hy het nie net een swart gezicht, hy het nie net een gezicht nie, hy het alle nasies, want God is daar geen, maar geen onderscheid nie, die Here wat geen is vir ander, sonder onderscheid, vir elkeen wat die naam van die Here aanroep. Een disipel. Nie een kerklidmaat nie. Een disipel. Kerklidmaatskap, so ver dit jou een woorden word met een lichaam, is goed. Maar ultimately moet jy en ek een disipel. Dan sê hy doop hulle in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Geest. Waarvan praat die doop? Die doop praat van een sterwe in jouself. Want as hy sê, wat het jy disipels maak, kry daai mense om te breek met hulle ou lewe en hulle ou mens af te neem en op te staan in 'n nuwe mens, want hulle is disipels. Jy hoor. Lê jou ou lewe neer en staan op in 'n nuwe lewe. Embrace the cross, en ek het 'n skrif wat ek hiermee saam wil deel, moenie nou daar toe blaai nie, 2 Korintiërs, en toe ek voorberei, en ek weer vanmiddag kan ek goed kyk, en praat die Here met my net oor hierdie skrif, en hy sê, Mieske, sy heeft my die onderste lig aan sit, hy sê, 2 Korintiërs 5, vers 14, tot 15, die liefde van Christus dring ons, hoor mooi, die liefde van Christus dring ons. Want ons het door die insig gekom, dat as een vir almal gesterf het, dat het beteken dat almal gesterf. Die liefde van Christus van Korah in my dring. Ek kan nie anders as om te verenigselig met Jesus. Ons almal het saam met hom gesterf. Ons almal staan op in die nuwe lewe. En hy het vir almal gesterf sodat die wat lewe nie meer vir homself moet lewe nie, maar vir hom wat vir hom gesterf het en uit die dood uit opgewek is. Ek leef nie meer vir myself nie. Ek leef nou vir hom. Amen. Wat sy lewe vir my neergelê het en opgestaan het uit die dood. Dis die doop. Maar dan praat hy, sê leer hulle om alles te onderhou wat ek hier beveel. En daarom sal wil ek vir jou die DNA van die disipel gee. Die DNA van die disipel. Die disipel is leerbaar. Leerbaar. Daai mense, ons het begin met ons teaching in die oggend. 10. Maar sien die uur, wanneer ons daar aangekom het, om die span af te laai en uit te ry,
om mensen te gaan haal. Is er al een kook, is er al die eerste mensen. 10 uur, so drups en drups kom die ouwens aan, sit onder die boom. 10 uur begin ons met ons teaching. Geen onderbreking, geen niks nie. Die teaching gaan aan van 10 uur tot 3 uur. Ma, pa en kind. En die vertrek kleiner is nie. 120 mense. Die span sê nou dat hulle sê, hulle weet nie waarachtig hoe die vrouwens so stil sit, die kinders. Nie een kind, ek weet nie julle, jammer, maar die een kind het gehuil. Nie een kind, daar is een geest wat oorbraak aan die kinders. Van, ons is hier om die mense uit te doen. Ons is hier om te vat wat hulle vir ons gegeen. Ons is honger. Voel jy. Een ma, pa en kinders sê dit. 4 dagen. 4 dagen. In een. Julle. En dan wil ons klaar. Wanneer die dienste dan raak. Soos wat ons nou al klaar. Nederig, leerbaar. Die tweede een is, ek wil nie te lang wees hier so by the way, nou dat ons die onderwerp aanraak. Dienstbaarheid. Saam met leerbaarheid vir my, gaan dienstbaarheid. Jesus sê, wil die grootste in die koninkryk van die hemel wees, begin. Begin. En die belangrikste aan, moet die arbeid sê. En dis ek ding, meneer en mevrou, vir al die paas, ek is een pa, of ek kan het sê, wat jy maar in jou huis ook kan beoefen. Jy die belangrikste ou in die huis wil wees? Die maar ook. Moet nie verwag dat ander jou moet doen. En dan derdens, as ons praat van die DNA van die disipel, nederigheid. Daar is nie titels in die koninkryk nie. Kom daai jy asseblief toch. Hierdie gepastoor van die asseblief. Nee, excuse, ek sê dit nou, ek dink ook in het vak, maar ek het geen behoefte om een titel te doen. Daar is geen, hierdie ouders belangrik is, want ek is nie belangrik as tegen van my. Net wat ek nou die woord doen, maak my nie belangrik. Ons is allemaal een. En ons het allemaal die mandaat en die autoriteit en die kracht van Christus. Allemaal van ons, sonder uitsluiting. Van die jongste tot die oudste. Ons is allemaal ewe belangrik. Ek sukkel wel mee, soms. Dis moeilik. Dis moeilik om altyd leerbaar, dienstbaar, nederig te wees. Baie in jou huis. Partykeer wil jy net sit, jy voel jy stil rus om niks te doen. Maar dan moet jy maar sterf van jouself. Ook daar. Dis moeilik om die DNA van die disipel op te neem. En dan sluit hy af die onderste deel van die broekie, van die hemel. En hy sê, ek sal met jou wees. Maar die ou King James sê dat there can be no love without a go. Die ou King James sê, go therefore and make disciples of all nations. Baptizing them in the name of the Father and the Son of the Holy Spirit, teaching them to observe all things that I command, and lo, I will be with you even to the end of the age. There can be no love without the go. Ek kan nie God se teenwoordigheid en God se krag verwag op wat ek doen as ek nie gehoorsaam is aan sy opdrag. As ek nie, dit wat ek hoor, omsit in aksies. Ek kan wel verwag dat God sy autoriteit en sy krag en sy teenwoordigheid sal met hom gaan, wanneer ek in gehoorsaamheid. Julle hoor, dis die punt wat hy maak. I will be with you. En wat is die belofte wat hy gegee het? Wag in Jerusalem.
totdat jylle die kracht van die Heilige Geest ontvang. Handelinge 1 vers 8, jylle sal kracht, dynamis kracht, bonatuurlijke, heilige, ingespireerde kracht ontvang, wanneer die Heilige Geest oor jylle kom, en jylle sal my getuies wees in Jerusalem, Jerusalem, Judea en Samaria, Karina, Barberton, Judea en Samaria, en tot aan die uiteindes van die wereld. Ons als gemeente het een mandaat en een verantwoordelijkheid om die evangelie tot die uiteindes van die wereld te vat. So as jy my weer vra, hoekom gaan jy Mosambique job? Is daar nie genoeg nood hier nie? Dan gaan ek jou hierdie skrif gee. Daar is nood daar ook en hier ook. Ek het 'n verantwoordelikheid hier, maar ons het 'n verantwoordelikheid om die evangelie so ver as wat ons kan uitdra te gaan. Met die Here se mandaat. Was daar een disipel uitgesluit by die opdrag? Nie. Maar die opdrag was vir almal. En die opdrag moes een reproduserende effect gehad. Ek weet hier moet my die achterkant speel. Ek wil afsluit. Is ek hier? Ja, so die oomblik ek hier kom. Ek wil net hierdie oomblik gebruik, want ek het iets wat die Here op my hart gedruk het, wat moet gebeur voor ons afsluit. En daarom wil ek vra, wees net vir die oomblik geduldig, dat die Heilige Gees net die knoop maak in jou. Wat die Here vir my gesê het, verstaan jy God se mandaat oor jou? En weet jy wat ek dink? Ek dink nie, ek is oortuig dat daar baie van ons is wat hier sit. Jy sal verlang hier, maar jy nog nie die krag van God se Gees, tot mate beleef, dat dit jou dring, om sy liefde, na buiten te deel. Hoorie, en wat het eindelijk is, jy kan het nou, ek, dis ook die doping in die Gees. Er is een teaching op sy eie, maar nie wat die Heer kan doen, so, hy kan jou doop, en samen het gaan die kracht van die Geest van God oor jou. Maar weet jy wat, daar moet iets in jou opstaan, wat sê, I want to go. Want dis wat Jesus sê, dis die opdracht, dis die mandaat. Nou, allemaal is nie so tolker soos ek. Weet jy, man, dit is okay. As ek jou soms, dit is okay. Baie mans, ek is jy uitsoek. My dag, daar is het ook. So Janice gaan meer praat. By the way, hy praat nie so baie. Jy is hele te kombinatie daar so. Maar die punt is, allemaal praat nie even veel nie, hoor my. Dit gaan nie hier oor dat jy persoon, nou moet opstaan en met mense, moet begin praat nie. Nee, dit gaan nie daar oor dat jy een gehoorsaamheid moet hee, dat van die Here sê, nou getuig het jy oor die vriendin, dan doe jy dit. Maar die Here sê, nou stop jy, want die Here sê, nou gee jy woord, dan doen jy dit. Jy gaan nie soos ek wees, jy moet nie soos ek wees as die Heer het my nie, wees soos jy. Leef jou roeping. Gebruik dit wat God vir jou gegee het, en begin te gaan. Maar wanneer jy gaan, en wanneer jy iemand bevriend, besef, jy kan nie daar in my los nie. Want discipelskap vat opoffer. Het vat tyd. Baie tyd. Dit maak dat jy jou huis moet oopstel. En tyd. En is moeilijk, ek weet. Jou huis is jou thuiste. Baie vrouwens voel so. Maar somtijds moet jy daar opoffering kan maak om te sê, kom ons stel ons huis oop. Hier is een gesin wat nou een eten nodig. En dan gee jy van die eten. Want dis wat jy kan gee. Maar iewers moet ons as kerk uit die staamlokke uitkom en iewers moet ons die Here vertrou om te gaan. Kom ons sluit met my Vader. Dankie Here vir hierdie woord. Dankie vir u Gees en die mandaat waarmee hierdie woord kom.
dank je dat het vars kan wees. Dat ons hier die woord kan vat en ik kan vertrouwen dat die geest tussen ons midden beweeg. En Heere, dat ik voor ons vandaag iets kom losmaak, dat ons het iets om te gee. Ons kan die naam van die Heere aanroep en ik kan die bergen skuif. Ons kan namens iemand die naam van die Heere aanroep. Ons eer die daarvoor. Ek het twee uitnodigings terwijl die oog gesluit is. Eerstens, as jy vereenselwig en jy sê, Jacques, ek het vanavond nodig om die naam van die Heere aan te roep, verberg wat moet skuif in my leven. As dit jy is, staan gegaan. Asseblief. Neem vrymoedig, as dit jy is. Jy sê, Jacques, ek het 'n berg wat moet skuif in my leven. Staan. Ek ervaar iets. Vier mensen, hier is nog een wat moet staan. Amen. Als nog iemand wil, is dan, dank. Ik ga niet zo stappen, ik ga niet zo zeggen, ik geef mij dat ik niet ben. Heer, dank je dat ons kan niet vertrouwen dat ik bij je stel. En die man van Jezus. Dank je, Heer, dat ons hier kan aanroepen met alles wat in ons hart. Versoening, sê die Here. Versoening. Dankie Here vir die Here.